Hulle stemme gaan saam soos koffie en beskuit, pannekoek en kaneel. En net soos die dinge is Teun Jordaan en Juanita Du Plessis Afrikaanse volksbesit. Ek was gelukkig om 'n bietjie saam met hulle agter die skerms te kuier. Eers het Teuns en Juanita die mense gevra om hulle harte te bring en die mense het geluister. Die keer vra hulle dieselfde ding, maar hierdie keer wil hulle mense laat wegstap met 'n hart vol drome. Hoe verskil hart vol drome met bring jou hart wat jy voorheen gedoen het? Ek dink wat hart vol drome miskien op 'n volgende vlak sit is die grootte van die produksie. Ons het regtig baie moeite gedoen met wat op die verhoog gebeur. Die hoeveelheid musikante wat op die verhoog is, die beligting, die IBs, jy weet, daar's baie dinge wat gebeur. Daar's nie 'n vergelyking nie, dit is nie totaal, ek weet nie, ek kan nie vir jou beskryf hoe die mense met regtig net gaan kyk, dit is wow. Juanita, ek is so effens op my senuwees, want ek is eintlik nog altyd heimlik verlief op jou. Ek is ook op my senuwees, want dit is vir 'n baie groot show, anders. Sê vir die mense is gaande oor jou. Hoekom dink jy is jy so gewild en so populair? Ek weet die antwoord, maar hoekom dink jy is jy so gewild? Jy het my die antwoord. Ja, sê jy het eers vir my. Ek het 'n wonderlike ondersteuningsnetwerk. Ek het vir Doopie drie kinders. Ek wil eers voor ons verder gaan. Ek weet nie of almal weet dat Doopie was jou onderwyser gewees in Namibië. En toe is hulle getroud, maar daarom nie toe jy nog op skool was. Nie eers later, ja, net. Ja, ek was na skool getroud, maar ja, hy was die onderwyser in sy LO Onnie met die mooiste boutjies. Hoe sê hulle daai ou ding van agter elke suksesvolle man, of hoe klink daai ene man? Ja. Ek in hierdie geval is dit Doopie wat altyd daar is. Sy sê dit self ook in onderhoud. En julle familie is saam. Dan dink jy dis deel van haar sukses. Sy is baie familievas, baie huisvas. Sy is 'n regte ou huis en so. Soos met 'n show klaar, dan ry ons maar om terug te kom by die huis. Wat ek baie groot respek voor het, is die feit dat sy jy weet, buiten alles tyd maak vir haar kinders. Sy is een uit 'n miljoen, maar sy is maar net, sy is net onbeskryflik. Sy is nooit nie daar nie. Een ding van Juanita wat mense nie weet nie, wat jy vandag vir Bravo gaan sê. Nee. Die mense weet al alles van my af. Ek het vriesperde op die plaas. Wat is 'n vriesperd? Dis hierdie groot mooi swart perde met die lang manare wat so in hulle oë hang. Ek het so 5 of 6 vriesperde en ja, dis my hobby wat ek daar op die plaas. Hoe bly jy so mooi? Mooi. Oh, flattering. Jy moet ons uit skoonheid skuim, maar wat doen jy? My man hou my jong. Ek is seker, maar dan anders. Nee, anders ek weet nie. Ek baie dankie vir die kompliment. Dit is 'n groot kompliment vir my. Baie dankie. Ek weet nie, ek kyk mooi na my vel. Dit is belangrik vir al vir jong meisies. Moenie met make-up gaan slaap nie. Ek gebruik hier oogroompies. Ek het gebruik 'n goeie velsorgproduk. Ek kyk mooi na my vel en nou wel, ek's baie lui vir oefen. Ek het myself beloof ek gaan maandag gaan gym. Maar dis maar nie gene. Juanita, hierdie is jou hele konsep. Bring jou hart en ook nou. Hoekom het jy besluit op Teun Jordaan? Ek en Teun se stemme blend net baie mooi, omdat hy die diep stem het en ek is tipe van 'n alt stem. Daar sit 'n lekker energie tussen ons op die verhoog. Jy weet as ons sing, ons geniet dit regtig en dis net ag, is net lekker. Ek dink ons verstaan mekaar teen hierdie tyd en ek dink ons vind baie aanklank by mekaar se musiek. Hier staan ek nou. As jy een liedjie moet uitsonder vanaand se vertoning, wat sal dit wees? Ons doen akoestiek weer 'n set waar ons een van my gunsteling liedjies van alle tye sing en Teuns doen dit so mooi. Dis 'n liedjie I Am I Said en dan doen ek net daarna To Love Somebody. En dis regtig my een van my gunstelinge van die oomblikke van die hele vertoning. I am I cry. Dit is regtig baie nice met ons vanaand, maar jy staan ook bekend dat jy effens nors kan wees. Ek dink dit is maar 'n media opvatting, wanopvatting. Ek is nie 'n spring as iemand sê spring tipe persoon nie. Ek is nie 'n backlack and start swaai tipe mens nie. Jy weet, vir my gaan dit maar meer oor die publiek is my baas. Jy weet, ek ontken nie die mag van die media nie. Hulle is net nie my baas nie en ek sal dit graag so hou. So ek sal uit my pad uit gaan vir die publiek.
Is jy nog op jou senuwees voor shows? Dit kom so vir die tyd. So ons hou nou nog so 'n uur voor die tyd. Ja, ons is nou nog redelik rustig. Ag, ek dink die grootste waar ek en sy albei miskien 'n bietjie stres is jy weet baie van die goed is nog nuut vir ons, dis nuwe liedjies en goed so. Mense is maar bang hier en daar jy vergeet al 'n woord of twee. Dis wat ek wil hoor, wat gebeur as jy julle woorde vergeet? Dis 'n baie moeilike ding actually in musiek om jouself weer op te tel. Omdat jy weet as jy 'n sin verloor het, the band goes on. Maar ag, ons het al mekaar 'n bietjie uitgehelp. Jy weet so as ek sê jou geld met jou geld. Nee, ek dink sy help my dalk meer as wat ek haar help sê. Maar hy gehoor ek 'n klein bietjie beter voor miskien as ek. Ek het vanoggend repetisie bygewoon en daar's letterlik, ek dink as die vertoning begin wat julle in so gaan so op en as daar 'n spot wat op julle gaan. Hoe voel mens nou net voor daai spot? Dit is 'n gevoel wat mens kan beskryf. Jy voel opgewonde, senuweeagtig as jy die gehoor sien en hoor hulle skree, dan is dit soos 'n ek gaan ons dit ag, dis net 'n gevoel wat jy nie kan beskryf nie. Ou moet self daar staan om te weet wat regtig wat na jou hart klop. Woes vinnig, is al wat ek kan sê. Wat wil jy mense saamvat na vanaand se vertoning? Oh, vir my? Wat doen jy nou? De piste daar! Kijk, weet ek een kwaai oor. Nee, ek wil net sê, hulle moet net die uitstap en sê, dit was, wow, dit was die show van die jaar in Grand West. En nou weet ek, doe me wat nog.